naweek op Borrels beleef ons die plesiertjies van 'n passasiersskip vakansie en Johan Boshoff wys vir ons nog duikplekke in Mosambiek. En baie geluk aan Rytse Helkema en Ian Williams wat die Seychelles kaartjies gewen het. Mens neem aan dat 'n passasiersskip groot gaan wees, maar dis eers as jy reg langs een staan dat die volle impak jou tref. En dan op die dek te staan terwyl jy by die hawe uitvaar, voel voorwaar soos die begin van 'n groot avontuur. Simon, what type of excursions do you organize from the Melody? From the Melody, we have different excursions for the different ports of call that we go to. Portuguese island, it's just an island, just sand and beach. But what we do from the ship side is we have a full beach barbecue there, and from there, passengers can go across to Niekerk Island, which is another little island. On there, there's a hotel. They can go around to different places. Passengers pay for that transfer. As you know, the Melody docks at sea. We're at anchorage all the time, and from there, we take tender boats, transferring the passengers back and forth from the ship to the landing site. Passengers don't pay for that, but excursions are optional extras. In Bazaruto, in all our islands, we do what we call a survival walk. All the Starlight Entertainment know the islands very well, and we take them on a walk around the island. In Bazaruto in particular, it's quite interesting because they go right up to the lighthouse. Very, very strenuous. They go all the way up the hill, a sand bank, but the view is just breathtaking. It's worth it when you get up there. That's Bazaruto. In Pomene, we have snorkeling and we have scuba diving in all our ports, depending on numbers as well and availability with everything. Also, sometimes the weather's very good, but they've had a storm beforehand, so the visibility in the sea is not good enough, so we don't offer excursions there. In Barra Lodge, there's a beautiful hotel there. They can get wonderful seafood lunches. Also at Flamingo Bay, which is nearby, we offer that excursion as well. In Hambane, it's a historical tour. As you know, Mozambique is known for its history and from the war days and all the rest of it. And we take them through the town to see all the ruins and everything. Very interesting as well. The local people in all our ports are wonderful as well. At Maputo, do you offer anything specifically In there? Maputo we do. We also do a city tour, which is in the daytime. The shuttle service there is excellent. There's taxis that take you all around. There's a hotel over there where the ladies and madams can have their tea. The cars are wonderful as well. I don't know if you saw them yesterday. Yeah, the cars are wonderful there as well. Take them around. We have morning tours, we have afternoon tours, we have lunchtime tours. Seafood is excellent in all these islands because it is Mozambique, of course. Ons eerste stop op ons reis is Portugese eiland. Hulle bring vragte vol mense op rabbedaks van die moederskip af om op hierdie onbewoonde, ongerepte eiland rond te loop of sommer maar net rond te lê. Maar ek dink nie ons gaan baie lank hier bly nie. Ons wil oorspring in Niekerk toe. Hooplik gaan ons 'n duik kan inpas. Daar's altyd tyd vir vinnige inkopies. En ek kon natuurlik glad nie die temptasie weerstaan om die melodie en eilande vanuit die lug te verken nie. Nou ja, dis wat ek noem met styl aankom op die Niekerk eiland, soms so met 'n helikopter. Ben, hoe lank doen jy al hierdie ekskursies? Wel, dit het my lank gevat om 'n lisensie te kry, maar uiteindelik het my 'n jaar gevat om 'n lisensie te kry en ek doen omtrent al 'n jaar die charter besigheid in Mosambiek. En wat presies bied jy vir mense van Portugese eiland af? Wel, Portugees is nou 'n nuwe ding vir my. Ek is eintlik gestasioneer in Maputo en van daar af doen ons charter besigheid. My maatskappy se naam is Heli Services. Meestal doen ons charterwerk vir mense wat eilande toe wil kom. Ek bied niks aan nie wat hulle my vra om hulle ergens heen te vlieg, dan vlieg ek hulle heen en as hulle daar wil breakfast, is dit fyn en dan vlieg ek hulle terug. Ek kan jou so ver vat as Willem Koelos as jy wil. Ek kan jou in jou baan toe vat, ek kan jou Ponta de Oro toe vat, ek vlieg baie Santa Maria toe en baie Niekerk toe. Nou ja, soos ek altyd sê, mens kan 'n innoverende Suid-Afrikaner op selfs onbewoonde strande raakloop. Dankie vir daai, dit was heerlik geweest. My plesier. Hier is vir my 'n baie nostalgiese uitstappie. Ek was laas hier vir my 21ste verjaarsdag. Dis jammer ons is vir so kort rukkie hier, maar dit lyk nie of dinge veel verander het nie. Mario, waar kan mens oral duik op die Niekerk eiland? Baie plekke. Ons het Bashtanai wat aan die buitekant is. Daar's ons 2 boottreks wat 15 meter, 16 meter lê, so dis nie te diep nie.
Dan het ons Bank de Chine waar julle voor vandag geduik het, Santa Maria en dan het ons Coral Gardens by Gerard. Is hier ook 'n vuurtoring of iets hierso nie? Ja, hy is in so 120 jaar terug gebou. Hy was in die middel van die see. Toe het daar 1965 het daar 'n orkaan gekom, sy naam is Claude. Toe het hy hom daar verspoel en omgegooi. Toe het ons nou die dag daar gaan duik, baie nice. Die boonste stuk van die rek lê 2 kilos aan die kant die een. So dis baie interessant. Baie nice om daar te gaan duik, ja. Wat kan mens gewoonlik sien by, is dit Bank de Chine? Ja, Bank de Chine, ja. Okay, Bank de Chine sien jy baie spotted grunters, groot groepe skole van vis daar. En jy sien reis, so 2-3 meter groot. Baie gevaarlik, maar is mooi. En ook potato bass. Heel groot visse, dit lyk soos 'n klein walvisie. Maar dis baie mooi. Jy kan sien as die gety uit is, hierso spoel baie sterk visse uit hierso. Jy sien rooi is, groen is, swart is, enige kleur wat jy aan kan dink. Hier's volop van hulle oral. Super, en boonbehalwe duik, is hier baie snorkelareas ook. Baie. Ons het verdien nie so goeie beginners is daai kant by Santa Maria, jy's langs die strand, het 'n groot die reef area baie aan jou linkerkant. So dis nie van dat jy moet stres om uit te kom as jy moeg is of iets. Jy kan sommer net stop op die strand en dan is jy daar. Baie lekker. En hierso waar ons nou staan, as die gety inkom, kan jy snorkel by hierdie klip. Jy snorkel, jy sien lekker groot vis. Dit is net 'n ander wêreld as hierdie gety inkom. Ek moet sê, net omdat mense in 'n plek is vir 'n kort rukkie, beteken dit jy moet altyd 'n duik probeer insqueeze nie. Die duikoperateur het ons gewaarsku dat ons baie hard gaan swem teen 'n paar strome en hy was glad nie verkeerd nie. Hierdie plek waar ons geduik het, se naam is iets soos Chinese bank en dit het regtig gevoel of ek teen die hele Chinese weermag myself druk. Die vlakduik was maar iets so 7 meter diep gewees en ek het 17 minute daar spandeer, dus al my lig op en ek dink ek het maar 'n totaal van 7 meter ver beweeg. Dit was net goed vir 'n bietjie boutspieroefeninge. Mense sou dink dat na 'n hele dag op die skip jy al oral was, maar ek het heeltyd nuwe plekke ontdek. Die skip is so groot, hulle moet selfs vir jou kaart gee sodat jy nie verdwaal nie. Maar moenie bekommerd wees nie, jy gaan nooit sommer net by die brug opeindig nie. Jy moet genooi word om hiernatoe te kom. Kaptein Antonio het vir my al die gadgets gewys wat die skip aandryf. Maar die klein stuurwieletjie wat so 'n groot skip beheer, was die ding wat my die meeste gefascineer het. One of the duties you can perform as captain is marriages or weddings. How many weddings do you get on average on the boat? In South Africa cruise, we do only in South Africa. Anyway, we normally each cruise between 7, 8, 9, sometimes 10, depends on the cruise. And also we do honeymooners party. We have a lot of honeymooners people coming on board. They enjoy the cruise and this actually is the best way to enjoy yourself, cruise. The best holiday that you can have. Wel, ek weet nie of ek op die boot gaan trou nie, maar ek dink beslis 'n Kerspartytjie volgende jaar vir so 1200 duikers kan nogal pret wees. 'n Skeepsvakansie is nie net vir romantiese paartjies nie. Dis 'n heerlike familievakansie saam met die kinders. Hier maak hulle seker dat ma en pa baie vrye tyd het. Marina, wat presies is 'n youth hostess? Okay, youth hostess is eintlik maar soos op die boot kry 'n social hostess en dis die mense wat seker maak die volwassenes geniet dit op die boot. En die youth hostess is ons maak basies seker dat die kinders se fun tyd. Ja. Wat bied julle alles vir die kinders op die boot aan? Wel, ons program is basies vir kinders van 4 tot 12, so ons werk basies maar net in daai kategorie en dan het ons enigiets van speletjies op die strand tot hier in die swembad waar hulle speel. Ons het skattejagte en inkleerkompetisies, ballonspeletjies. Ons het basies enigiets van jy kan dink. Dit is basies die hele dag, maar ons werk ook in ure, soos vir middagete en smokkelstoe. So ons is basies elke dag van 9 tot 12 ook, weer die middag 3 ure en dan weer in die aand 3 ure. Wel, ek dink ek moet hier uitkom. Want as ek te lank hier gaan bly, gaan ek broeis begin raak. Dankie. Net gesien. Net voordat ek te veel insettel op die boot, het ons tyd gekry om weer ons landvoete in te oefen. Die volgende stop is Mosambiek se hoofstad, Maputo. Dis 'n baie besige plek. Ek kan myself regtig indink hoe dit gelyk het in die ou dae toe dit die vakansiebestemming was. My gunsteling dele bly die ou Art Deco geboue. Die stad het 'n ryk geskiedenis.
Van die treinstasie wat deur dieselfde ontwerper as die Eiffeltoring ontwerp is, tot die 19de eeuse eysterhuis, wat natuurlik baie onvanpas is vir 'n tropiese klimaat en meer soos 'n oond is. Costa del Sol is beslis een van die instansies in Maputo. Hulle maak van die beste seekos en die atmosfeer is fantasties. In die 30s was die spioene hier gewees en selfs Tom Jones het 'n draai gemaak al. Dit is iets om nie mis te loop nie. Saudi. Kom ons gaan duik so 'n bietjie saam met Johan Boshoff terwyl ek heerlik aan my prawns smil. Omtrent so 750 km noord van Maputo is daar 'n plek wat se naam Belanculos is en mens vergeet van hierdie plek. Die surroundings hier so rond is fantasties om op die land te sit en hierdie 4 eilande te beskou elke oggend as die son opkom. En die duike hierso is fantasties. Weet jy, ek het in een dag meer gesien hierso wat ek sal sê in jare gesien het op die suidkus van Suid-Afrika. Weet jy, om elke dag uit te gaan hierso, om 'n duik te gaan doen is belewenis, jy weet nie wat om te sien nie. Maar op een dag het ek saam met humpback dolphins geswem. Ek het saam met whale sharks geswem en 'n dugong. En op die duike self het ek 6 verskillende reis gesien. Kingfish, yahoos, noem hulle die pelagic vis is hierso. So al die mense wat redelik dik is vir duik in Suid-Afrika of die gewone goed te sien, hierdie is plek om te kom, definitief om te kom kyk wat is hier in die see. Becky, you traveled basically most of the world. Can you tell me what's very special about the diving here? There's a great diversity of species here. Everything from small nudibranchs and macro life to obviously what a lot of people come for, the big stuff, which Mozambique's quite famous for. Mantas, whale sharks, eagle rays, that type of thing, and sharks. Basically, our most popular dive site is 2 Mile Reef, which is a long sort of barrier reef that's just off the islands. That's our most popular mainly because of the fact that it's got very little current on it. It's a nice, relatively shallow dive. You can pick your depth, breaks the surface at low tide, goes down to about 20 metres at high tide. Suits all levels of experience. And also there's plenty to see on there. The corals are very nice, nice hard tabletops in the shallows. And there's good chances of seeing things like big groupers, turtles, you get a lot of reef sharks there, and devil rays. Yeah, it's a lot different from other places in the world that people might have dived. The reason being our reefs are quite far away from the mainland. They're about 35 kilometres away. So what we do is we use the islands as a breaking point. So what we generally do is we go out to the islands and we stop there to kit up, put our wetsuits on, have a dive brief. Then we go out and we do one dive. And then we generally come back to one of the islands, normally Bazarutu, because of the fact that it's got the big sand dunes on there, which are very nice to climb, very fantastic views around the archipelago. And there's also trees there for shade. And we normally spend our surface interval there, hour and a half or something, and then we go out and do a second dive. It's a long way to go to do just one dive, and most people like to spend the whole day out there, so we go for 2. We've got, we have nice, on 2 Mile Reef we have like devil rays, we have reef sharks, you can also get cow nose rays, eagle rays. Around the archipelago here we have what's called a dugong, otherwise known as a sea cow. They're very endangered, there are very few left around this area. Present quotes are saying maybe around 40, 50 left in the area. We often get them off of the rock reef at the side of Pontedondo, which is on Bazarutu. You can often see them there. There's a lot of seagrass, and there's we consider a resident one there. You can often see them while you're sitting under the trees. You might see them surfacing. They're quite shy animals. We have tried to snorkel with them. It's quite difficult, but it is possible. Stephen, what exactly do you do on the Melody?
I'm the cruise director, and that means I'm in charge of all of the entertainment. And it's a really big job to keep 1,500 people entertained day and night, but I've got a very good team of staff that work with us, and we have a lot of fun on board. How big is your team and what are they responsible for? Well, I have different portions to my team. First of all, I have our artists or entertainers, that's the musicians, and we have 5 bands on board. We've got dancers, singers, cabaret artists, magicians, that sort of thing. And in addition to that, I have a team of people that work for me called the animation staff. And those are the guys and girls that go around and really get the passengers animated. In other words, they start the parties, they dance, they do sports, they host various creative classes and various activities throughout the day and night. One of the big challenges of working on a ship like this is to make sure that every age group is entertained. Every type of passenger has different expectations of what they're looking for. So we work very hard to create a very balanced entertainment program, and there's something for everything. We've got a kiddies program as well for our youth. We've got a teenage program. We cater for single travellers with singles parties, there's theme parties. We have, as I said, the 5 bands which offer a variety of different styles of music, again, with the purpose of trying to find something for everybody. We do a lot of game shows during the day, giving away lots of prizes and fun sort of thing like finding Mr. or Miss Personality, to mini Olympics and that sort of thing. And every night we have cabaret shows which feature our artists. Well, one of the other things that we realise is that sometimes people come on board just to relax. They don't want to necessarily participate in the activities. So always make sure that there are at least 1 or 2 venues where they can do exactly that. There's a card room, they can go and play cards. We've got a library on board. There's also a cinema, they can go and watch movies throughout the day. There's jacuzzis, we've got 2 swimming pools, so people can just relax and do as much or as little as they want. Then we have the theme parties. Again, we have a party every cruise for our single travellers where they get the opportunity to meet other people that are single. We have a honeymooners cocktail party. We have a tropical night as well, which is definitely one of the highlights. We take the whole entertainment operation up onto the back deck under the stars and we literally party the night away. We have shows up there, we have live music up there, and a little bit later on our DJ once again kicks in, and very often that party goes until sunrise. Of jy nou 'n naguil is of sonverskrik, hier is amper heeldag iets te doen vir oud en jonk, terwyl die skip stadig teen die kus langs vaar op pad na haar volgende bestemming. Ons derde en laaste stop is by Barra net buite Injambaan. Hier is van die beste duike, maar ongelukkig is die see te rof, so ons kan nie aan wal gaan nie. Hierdie is al wat ons van die omgewing gaan sien. Wat sou ons sonder Johan gedoen het? Hy het al van Barra tot by Bazaruto geduik. Vertel my 'n bietjie meer van Bazaruto. Waar is dit in die land? Dit is omtrent so 850 km noord van Maputo. Dis 'n eiland van die vasteland af, omtrent so 15 na 18 km van Inyosoro af en dan so 50 na 60 km van Vilankulos af. Groterige eiland, hy's so 36 km lank, omtrent so 8 km wyd. Die ooste kant bestaan uit duine uit en aan die weste kant het redelik baie plante en palmbome en so tipe goeders op. So daar's 'n verskeidenheid van goeders op die eiland om te kyk na self. Die meeste van die goed wat ek doen is om mense te vat om te gaan duik en ook om mense te leer om te duik. Wat ek nogal 'n passie vir het en dis 'n ideale plek om te duik. Is maklik. Water is gemaklik en is warm en dis 'n klein getalle mense wat hier kom duik. Jy kry nooit meer as 8, 10 mense maksimum wat sal duik. So jy kan op enige rif gaan duik en jy sal nooit meer as daai getal mense kry op daai rif nie. Ons gaan vandag op 'n rif duik, ons noem dit Mantaray Reef. Maksimum wat jy daarna kyk is omtrent so 16 meter. Hy begin so by 8 meter en gaan af na 16 meter toe. Baie gemaklike duik, sal baie min stroom wees vandag, want ons duik teen die eiland af. Wat ons daar kan sien, meeste van die tyd is 'n goeie plek om skilpaaie te sien. Jou Annika Morays, groot reis, tipe goeders en baie van jou rifes. Groot skole kos jy groot areas van sea anemones en ook rainbow runners, fusiliers, sulke tipe vis wat jy daar sien. Dis 'n baie maklike duik, is 'n baie gemaklike duik. Ons doen 'n drift dive met die gety wat nie baie sterk is nie, so enigiemand kan hom eintlik duik. Gaan in, doen die duik, kom op 5 meter, doen 'n safety stop, klim terug op die boot. So ry terug strand toe en dan kan ons 'n tweede duik gaan doen van daar af andersom. So dit is baie maklik. Ek dink wat dit baie spesiaal maak hier is daar's
Daar's 'n groot hoeveelhede vis en groot nommers groot goeters, soos jy kry skilpaaie, jou rays, jou moray eels, brindlebass, potato bass en groot nommers. Baie spesiaal wat ek vind, wat ou redelik omtrent altyd sien is baie skilpaaie. Jy kry loggerheads, green turtles, hawkbills. So en daarna kry jy leatherback turtle, maar daai drie verskillende skilpaaie jy kry gewoonlik op al die duik as jy ten minste 1 of 2 van hulle sien. Ja, ons kry 'n groot verskeidenheid roofvisse. Die rede vir dit is as jy getyd draai hier, so dan kry jy partykeer strome wat omkom. En wat gebeur as die kleiner visies gaan lê in daai strome of hulle word uitgevat uit die kanale uit en so en dan jou roofvis kom om hulle te kom eet. Veral jou groot skool barracudas, green jobfish, tunas, kingfish, al die tipe vis en dan ook groot brindlebass, potato bass. En daar word nie baie oeskosstelle, so daar's nie groot visvang hier so nie. Die ouens vang so 'n bietjie vis en so, maar meeste van jou vis wat jy hier vang is beskerm, word teruggesit. So die vis het 'n kans om groot te word en te groei. Dis nie waar jy baie long liners en daai tipe goeders kan nie, is baie beskermd. Jou vlakke riwe is redelik platterig met klein drop-offs, okay, want dis nog deel van die vasteland wat afkom. En dan jou diepe riwe is plat riwe maar groot sandstone boulders tussenin wat jy kan opgaan en dan kry jy 'n tabasco korrel, daai tipe goeders. En daar's redelik partykeer kry jy strome daar en dis waar jou groot gamefish gaan lê en wag vir die ander vis om deur te kom. Een van die voordele van 'n passasiersboot soos die Melody is dat jy al jou duiktoerusting kan saambring. Hulle het geen bagasiebeperkings nie. Vir duikgeesdriftiges of selfs die wat van droë grond hou, kan ek die Melody met sy Mosambiekse bestemmings hoog aanbeveel. En as die see te rof is, moet jy maar in die swembad gaan snorkel. Wou jy nog altyd op 'n skipvakansie gaan hou het? Ons bied 'n wegbreekpakket aan wat elke sak sal pas. En om dit nog meer bekostigbaar te maak, kan ons jou help om dit oor 'n paar maande af te betaal in plaas van eenmalig. E-mail ons vir meer inligting na borrels@kyknet.co.za. Met pryse ter waarde van R200 000 moet jy en jou span nie die eerste Adventure Dive Challenge misloop nie. Gaan kyk gerus op www.divestyle.co.za vir meer inligting. Volgende week op Borrels kyk ons na al die wonderlike plekke wat ons oor die laaste paar maande besoek het. Dankie vir al die wonderlike e-mails. Ek kan nie wag om nog te kry nie. borrels@kyknet.co.za.